Ons gesels met George Potgieter van Skoongesig. Gaan een bykie gesels oor die jagbedrijf. Interessante verwikkelinge wat een paar dagen gelede plaasgevind het. Die jagbedrijf is een bykie meer opgestel, nee George? Ja, Henie, ons is baie opgewonde na een baie teleurstellende eerste fase van die jaar, waar al ons internationale jagte eers gekanselleer is en waar dit dan nou as gevolg van die beperkingsmaatreels onmoontlik was vir plaaslike jagters om ons te kon besoek, het daar gisteraand eintlik vir ons in die plaaslike jagbedrijf goeie verwikkelinge gebeur, en dit beteken nou dat die regering ons goedkeuring gegee het dat jagters oor provinsiale grense mag beweeg, en dat hulle ook in ons jagkampe en in ons bosherberge mag oorslaap, wat vir ons natuurlik die deur weer oopmaak om met ons plaaslike jagters eindelijk weer te jag soos in die verlede, en dit maak ons baie, baie opgewonde. Ja, jy is in sekere sin baie afhankelijk van die plaaslike jagter, nie? Ja, Hennie, ons het die jaar begin baie, baie positief aanvankelijk. Klomp van ons boere was, en van ons beroepsjagters was oor see met een baie goeie bemarkingsveld toch, en ons was allemaal baie optimisties, en ook na goeie reën dat ons een baie goeie seisoen gaan voorlee. En dinge het daarna eindelijk vir ons baie skeef geloop. Ons het aanvankelijk verstaan dat ons geen internationale jagters sal kan ontvang nie, maar baie van ons is maar nog steeds baie gefokus en die belangrikheid van ons na ons plaaslike jagters, denk ek, word in tydplekke onderskat. Jy weet, en net om 'n idee te gee, 70% van ons jagomset op meeste in Suid-Afrikaanse jagbedrijf is nog steeds die plaaslike jagter. So baie van ons het gesê, ons gaan nou weer fokus om ons plaaslike jagters te kan bedien, en omdat het ook twee verskillende type jagters is, jou trofeejagters en jou biltongjagters, maar die deur is toe nou ook vir ons toegemaak, en ek dink die wildbedrijf en die jagbedrijf is een landboubedrijf wat seker die heel swaarste getref was in die COVID-19 krisis, omdat die bedrijf gebou is rondom mense. Maar ja, soos ek nou reeds gesê, na gisteraand se verwikkelinge is ons nou weer, is daar so 'n bietjie lig vir ons aan die einde van die tonnel, vir ons, vir die jagondernemings, maar ook vir ons wildsplaaseienaars. En wat is nou die volgende stappe? Nee, die volgende stappe is, Hennie, ons fone lei onophoudelik van plaaslike jagters en ou kliënte wat so gauw as moontlik weer wil kom jag, wat ons baie opgewonde maak. Ek dink meeste van ons kan nie wag om weer 'n biltonkie te kom haal hier in die bosveld nie. Ek dink daar is 'n groot vraag op die oomblik na mense wat nou vir maande in die huis wil sit, wat graag 'n bietjie wil uitkom. So ons is baie positief daaroor vir die kort termyn. Ons is egter baie bekommerd oor die lang termyn, in die sin van ons is nog nie presies seker hoe gaan die land of die ekonomie lyk na 'n COVID-19 nie. En dan ook hoe ons internationale jag gaan lyk na 'n COVID-19 nie. So dit is die negatief, maar vir die kort termyn is ons baie opgewonde. 'N jagter is 'n baie loyale tipe mens, jy weet, ek sê altyd, ons word dalk so gebore. So ja, ons is baie opgewonde vir die kort termyn daaroor. Van waar kom julle jagters hoofsaaklik vandaan? Nee, ons is hier in die Limpopo provinsie, hier aan die kant van Zimbi, hoofsaaklik, en meeste van ons jagters kom uit Gauteng uit. So aanvanklik toe die regulasies uitgekom het, was jag gesien as 'n essensiële bedryf. So jag sulks was nooit onwettig nie, maar omdat jou kliënte nie kon reis en oorsla by jou nie, het eintlik al ons jagplase leeg gestaan. Maar meeste van ons jagkliënte, plaaslike jagkliënte, kom maar van ander provinsies af, hoofsaaklik Gauteng, maar daar is heel wat jagters wat dan nou ook uit die Kaap en uit ander provinsies uitreis om hier in die bosveld te kom jag. Daar is natuurlik voorskrifte. Ja, die voorskrifte wat ons op die oomblik sit ons eintlik nog in wag vir die presiese voorskrifte. Ek sien ons het reeds permitte ontvang van Limpopo, en ek wil ook die geleentheid gebruik maak om WRSA of die wildboerorganisasie WRSA geluk te wens met die ongelooflike werk wat hulle gedoen het vir ons wildboere om hierdie vir ons moontlik te maak. So WRSA op die oomblik is besig om vir ons die nodige papierwerk en die genodige permitte uit te sorteer, sodat wildsboere weer die nodige permitte kan hê, sodat hulle kliënte oor die grense kan dryf of kan reis. Ek dink die hartseer vir ons op die stadium was, ek dink een van die beste sosiale distansieringsplekke is 'n wildsplaas, en
soos ek sê, omdat die besigheid soos een wildplaas en jachter bedrijf geskoei is om mense, was dit vir ons tot dusver onmoontlik om met mense te jag. Die precieze voorwaardes het ons nog nie op skrif nie. Die regering sloer een bietjie daarmee, maar ek glo dit sal in die volgende 24 uur tot ons beskikking wees. Daar is hy baie bly, jy kan het sommer hoor, George Potschieter, daarvan skoon gesig oor die nuwe verwikkelinge wat die jagbedryf betref.